Beplan jou lewe. Beplanning in die Christelike konteks klink verkeerd, want ons lewe baie keer met hierdie idee dat God wil hê ons net opdaag en dan sal ons maar dit uitfigure soos ons aangaan. En ek dink nie dis wat die skrif leer nie. Om die waarheid te sê, in Lukas 14 vers 28 lees ons, wie van julle wat 'n gebou wil oprig, gaan nie eers sit en die? Wie van julle het al bietjie gebou? Bietjie gebou. Wie van julle het 'n plan vir die tyd opgetrek? Wie van julle moes dit indien by die munisipaliteit? Die ander raak minder. Die res van julle het gebou sonder planne. OK, en dan moet jy met die bankbestuurder praat, nê, en 'n paar randjies gaan kry, want is duur. Jy beplan. Jy los daar's 'n hele winkelsentrum in Pretoria of in Johannesburg, 'n kolossale gebou wat al het nie reg beplan nie. Plek is nie klaar gebou nie. En is 'n seer oog vir die mense kla. So wat sê Jesus hierso? Wie van julle wat 'n gebou wil opbou, gaan nie eers die koste bereken om te sien of hy genoeg geld het om die werk te kan? So hier word beplanning geïmpliseer. Stem julle saam? Beplanning word geïmpliseer hierso. Nou Benjamin Franklin, wat ek nie weet of hy 'n kind van die Here is nie, maar hy het hierdie gesê: "If you fail to plan, you plan to fail." En ek dink dit is so waar. Ek moet my lewe beplan rondom die woord van die Here. Dit gaan nie net gebeur nie. Ek moet doelbewus die woord van die Here bestudeer. Ek moet Jesus se lewe bestudeer en ek moet sê dis die voetspore wat ek wil volg en ek beplan my lewe daarvolgens. Spreuke 21 vers 5 sê wat hardwerkende mense beplan is nuttig, maar elkeen wat oorhaastig is, stuur op. En dis presies die twee temas waar ons praat. Die een is instant gratification. Wat gebeur met hulle? Hulle stuur af op gebrek. Maar as ek beplan, dan kan ek mos iets sien kom. Die Here het ons ook verstand gegee, nê? Maar Afrikaans sê eers dat daai brein goed tussen die twee ore. Maar Afrikaans sê eers dat 'n klomp goed gesê, maar kan nie alles hier sê nie. OK. 1 Petrus 1 vers 14 sê moenie julle lewens inrig volgens die sondige begeertes nie. So hier's beslis doelbewuste besluite wat geneem moet word. Ek rig my lewe in met die idee daar's 'n ewigheid wat vir my wag. Ek gaan die ewige lewe kry as prys. Ek gaan die prys betaal in hierdie lewe om 'n groter prys te behaal. Dit maak sin. Dis die punt van alles. So wat moet ons dan doen? Wel, ons het reeds gesê ek moet my lewe inrig volgens die woord. Beplanning beteken om doelbewus my lewe in te rig. Doelbewus. Wanneer jy sukkel met sonde in jou lewe, dan neem jy 'n besluit op jou knie voor die Here. Dis waar jy nee sê vir dit. Jy sê nie eintlik nee wanneer die versoeking kom nie. Jy moes die besluit klaar daar geneem het. Die besluit was geneem op jou knie, nie daar nie. As jy elke keer gaan wag daar om te sê Here help my nou, dan bid jy halfhartig. Wie van julle het al halfhartig gebid? Daar's sonde versoeking en dan nou as jy daar, jy sê ag Here, haal my uit die versoeking uit. Dis die verkeerde gebed. Jy moes jou lewe ingerig het om nie eers daar te beland het nie. En dan doen jy maar die ding wat jy weet is verkeerd. Dan voel jy sleg na die tyd. Is ek die enigste ou wat baie keer is? Ja, so en dis die ding. Daai besluit word op my knie geneem om die vaste rigting vooraf saam met die Here te beplan, soos Dawid gemaak het, saam met die Here, om die koste te bereken om te sê, wat wil ek hê? Wil ek hierdie beloning hê, hierdie instant gratification? Wil ek hierdie puny, weeny, klein, niks werd beloning hê wat nou vir my dadelik gaan, goed voel en môre as ek weer staan ek op die skaal as ek spyt. Ja, daai koek is so lekker. Nee. So ek moet die koste bereken. Ek moet die prys betaal want ons sou groter prys om te kom. So hier is die sleutel. En Paulus sê dit in Efesiërs 5:17, probeer te weet te kom wat die Here wil hê jy moet doen. Dis eintlik kan ek hier stop en sê probeer jy net te weet te kom wat die Here wil hê jy moet doen in jou lewe. En dan moet jy dit? Dan moet jy dit doen. En dan sê jy okay. Dis al wat jy hoef te weet van vanoggend. Die res sny jy uit jou lewe uit.